Laas week het ons gepraat oor Josef en ons het gekyk oor hoe Josef nie ingepas het by hoe ons vandag dink oor man wees nie. Maar vandag gaan ons praat oor, en as jy daai preek gemis het, gaan op YouTube wees, so jy kan dit daar gaan kyk. So hy gaan dit nog oplaai. So vandag gaan ons kyk oor Maria en Maria se uitdagings. Nou ons romantiseer Maria se storie so maklik, want dit pas by Kersfees in, maar dit was nie so 'n romantiese storie gewees nie, maar ons gaan vandag gaan nou kyk. Nou as jy jou Bybel het, dan kan jy saam met my blaai Lukas 1 vers 26 tot 38. In die 6de maand is die engel Gabriël deur God gestuur na Nazareth, 'n dorp in Galilea. Na 'n maagd, let wel, ons het daar vir boek het genoem, het hy gesien, 'n teoloog op Facebook skryf en debatteer dat hulle dink nie dat Maria maagd was nie en dat dit nie 'n maagdelike geboorte was nie. So let wel, dit staan in die Bybel. Het Gabriël na 'n maagd wat verloof was aan 'n man met die naam Josef uit die nageslag van Dawid. Die maagd se naam was Maria. Die engel het na haar gegaan en gesê: "Gegroet, begenadige vrou, die Here is met jou." Nou ek dink ek sal my uit my vel uitskrik. Ek skrik as mense net hier instap. Weet ek as 'n engel aan my moet verskyn, weet ek nie. Nou sê hy volgende, vers 29, en dit vir die, sy was verward oor die woorde en het gewonder wat hierdie goed tog beteken. Nou tel sy was 'n klein meisie, jy weet het sy was 'n tiener. Die engel het vir haar gesê, moenie bang wees nie, Maria, want jy het genade by God gevind. Kyk, jy sal swanger word en aan 'n seun gebore sien. Jy moet hom Jesus noem. Hy sal magtig wees en die seun van die Allerhoogste genoem word. En die Here God sal aan hom die troon van sy voorvader Dawid gee. Hy sal vir ewig oor die nageslag van Jakob regeer. Aan sy heerskappy sal daar geen einde kom nie. Maar Maria het vir die engel gesê, hoe kan so iets moontlik wees, aangesien ek nie gemeenskap met 'n man het nie? Die engel het vir haar geantwoord, die Heilige Gees sal oor jou kom en die krag van die Allerhoogste sal jou oorskadu. Daarom sal die kind wat gebore word, heilig genoem word, die seun van God. Kyk, Elisabeth, 'n familielid van jou is ook swanger en sy verwante seun, ten spyte van haar hoë ouderdom. Alhoewel sy voor as onvrugbaar beskou is, is sy reeds 6 maande swanger. Want vir God, let nou wel, want vir God is dit onmoontlik nie. Toe sê Maria, kyk, ek is die diensmeisie van die Heer, laat met my gebeur soos u gesê het. En die engel het van haar weggegaan. Ek wil net dit herhaal. En sy het gesê, kyk, ek is die diensmeisie van die Heer, laat met my gebeur soos u gesê het. Nou die storie van Maria begin nie goed nie. Sy ontvang hierdie ontstellende nuus, ons romantiseer dit so, maar dit was ontstellende nuus, want dit kon haar lewe kos. Wat volgens wens vir die plaasweging sê, is dat sy kon doodgegooi geword het met klippe, omdat sy nog nie getroud was. Is die wet. So sy ontvang hierdie ontstellende nuus dat sy swanger gaan word. En dink 'n bietjie, wat sal jy doen as jy sulke nuus ontvang? Jy ontvang hierdie nuus van die Here is besig in jou lewe, is wonderlik. Maar hy kom ons jou lewe. Wat sal jy doen? Maar hoor wat doen sy? Sy
kom en sy kies om in haar spanning te leef en die slegte nuus wat sy ontvang, hoor nou mooi, te verken en begroet haar noodlot met 'n duidelike ja. Sy skam nie weg daarvan nie. Sy ignoreer dit nie. Maar sy is baie bewus dat dit God was wat met haar kom praat het en besig is in haar lewe, alhoewel dit nie goeie nuus is nie. Maar wat doen ons in die moderne kerkera vandag? As die nuus nie goed is vir ons nie, sê ons dit is nie van God af nie. Waar? As die nuus sleg is, wat sê ons, baie Satan, jag ons nie dalk dan vir God uit die berg in ons lewens nie. Want jy sien, dit is moeilik om spanning in ons lewens te dra. Die spanning van ons vriendskappe, huwelike, geloofsgemeenskappe en politieke dankkringe laat ons veel eerder nee wil sê as om jou te sê. Ons dra gewoonlik, as jy nou baie goeie mens is, hoor nou mooi, as jy nou baie goeie mens is, en jy is nou 'n goeie citizen, en jy is 'n goeie vriend, en jy is 'n goeie huwelingsmaat, en jy is 'n goeie persoon, hoe jy algemeen, dra ons gewoonlik die spanning met genade en verdraagsaamheid, maar slegs vir 'n kort rukkie. En dan verruil ons verdraagsaamheid met ongeduld. Ek is een van daai, veral op die pad. Vir my kinders, hulle sê al wat ek sê. Ons kan net nie meer verdraagsaam wees nie. Want sodra iets ons irriteer, en iets pas nie in my raamwerk nie, raak ek ongeduldig. En ons raak ongeduldig met God. En ons vra allerhande snaakse vrae vir God. En ons vra meer vir God. Ja, Heer, dit is jou skuld. Ja, Heer, hoekom laat jy dit toe? Ja, Heer, nee, Heer, en. En ons kritiseer dit wat aan God gekoppel is, omdat dit nie in ons prentjie pas nie. Maar Maria kies om geduldig te wag en te glo dat die Here ten spyte van ons stellende nuus, hoor nou mooi, haar lewe kan uitwerk. Die probleem met dit is, ons vertrou nie God om ons pad voor te ons uit te reik. And I want to be in control, I want to be sitting in my chair and go my way. Maar sy kies om hierdie pad van eensaamheid en onsekerheid te stap. Wie van julle sal dit kies? Niemand nie. Maar dit is nie lekker nie. Maar hoor, die keuses tussen opgee of aanhou, of laat gaan, of vashou, bepaal die grootte van ons hart. En wat ek daarmee bedoel, is, in ons
Ja's. Waar ons die paradokse van die lewe beleef in ons ja's, ontdek ons dan. Want in die lewe, al is dit in die swaarkry, al is dit in die moeilikheid, is daar waar God is. God is in die storm. God is in die moeilikheid. God is daar waar die vraag nie geantwoord kan word. Maar ons moet 'n ja hê om God te kan ontdek. Ons moet gehoorsaam wees om werklik waar God in ons lewens het te ervaar, selfs in die moeilike tye, selfs in die lekker plekke. En dit is nie so maklik nie. Dit is maklik om te praat, dis om te leef. Maar hoor jy, Maria se ja met Jesus na die aarde toe gekom. Wat sy ook gekleer het, as hy nee gesê, as hy gebeur. Wat gebeur in jou lewe en in my lewe op die oomblikke van God, hy goddelike inspraak in ons lewens wanneer ons nee sê? Hoeveel keer, wanneer ons juist ons ja gesê het, so dat daar goddelike deurbraak in ons lewe kon plaasgevind het, het ons nee gesê. En ons mis hierdie kaios oomblikke van God in ons lewe, omdat ons meer geneig is om nee te sê, as om ja te sê. So, ek wil afsluit. Net so word ons ja vir God die geboorte van Jesus in ons lewens en ook in hierdie wêreld. Want miskien gaan jy kom en jy gaan Kersfees vier. En het gaan net nog in Kersfees wees wat jy gaan vier. Maar het al 'n jaar in jou lewe plaasgevind, so dat die geboorte van Jesus Christus in jou hart kon gebeur. Beteken hierdie Kersfees dan maar net vir jou, net soos wat het vir die wereld beteken. Een patentie, een patientie, maar sodra jy op 'n plek kom waar jy ja sê vir God in jou lewe, goed of sleg, gebeur daar geboorte van Jesus Christus in jou hart. En ek wil jou aanmoedig in hierdie feestyd dat jy sal gaan en toelaat dat ons ten spyte van jou omstandighede, ten spyte van jou uitdagings, ten spyte van jou onopgeloste vraag, jy 'n pad in jou hart sal maak en 'n ja sal sê, sodat God se geboorte, en dit is saam met die geboorte, God se plan en droom in jou lewe sal ontvang. Maar kom jy op haar plek, sal die Heer vir jou sin en spuite van een gemoes waar jy sal kom. So ek wil jou aanmoedig dat hierdie, dis ook om ek begin en om weer te sê, die geboorte van Jesus is nie een datum, maar een gebeurtenis en dit moet elke dag in my lewe gebeur, want daardeur word ek dan
ambassadeur vir sy koninkryk. Baie koninkryk. Here, net soos wat hierdie jong dogter Maria, voor hierdie keuses gekom het, van aangaan, ophou, moeilikheid of nie moeilikheid nie. Kom ons vandag tot voor hierdie sterre uitdagings in ons lewe. Wil ek vir elkeen bid wat vandag hulle hande opgesteek het en gesê het, ten spyte van uitdagings, moeilikheid, wil ek 'n ja-punt van God. Wil ek toelaat dat die geboorte van Jesus 'n werklikheid word elke dag in my lewe, sodat ek in my lewe en die mense rondom my se lewe invloed sal hê, maar dat ek ja gesê van God. Bid ek vir elkeen hier dat U vir ons die ja sal word, die God in die storm. Die God in onbeantwoorde vraag. Die God in die soeker dat ek ons opvind. Dat ek het toe en nou teeds in die mag hier die feesttyd een feest vieren wees in die Christus en ons geboor en ons huidige geboor wees. En ek dank u nog.